is snaaks so vinnig ons vergeet hoeveel genade ons ontvang het. Dis vinnig hoe ons vergeet en veroordelend raak teenoor ander mense wat nog nie by Jesus is nie. Hoe ons makkelijk hulle wil hel toe stuur. En vriende, partykeer keer dan kyk ek na my eie lewe en ek moes weer op nie berou betoon het voor die Here vir daai sonde van veroordeling, hoe ek eintlik ander mense nie gun om by Jesus uit te kom. En ek sê dit versigtig en dis subtiel, dis nie ooglopend nie, dit is nie baie, want ek boelag is mos nou 'n predikant, ek moet daarom nou, weet, die kunskapboekie uitdeel en hoop mense word gered, maar wanneer ek die nuus lees, dan voel my hart anders, wanneer ek die koerante dophou en wanneer ek, weet, kyk, dan denk ek, ag, is al maar nie 'n paar mense wat ons maar kan stuur, en dis nie die Here se hart nie, dis nie Jesus se agenda nie, Jesus het op die kruis gesterf om mense te red, maak jy 'n lys van die top 10 mense wat jy graag wil hel toe stuur, en dan sê jy vir jouself, Jesus het aan die kruis gesterf vir hierdie mense, Jesus wil hulle red, sy bloed het op die kruis gevloei om hierdie mense te red, en kom ek vertel vir julle, wat is Jesus se hart, Johannes 3 vers 17 sê, God het nie sy seun na die wêreld toe gestuur, om die wêreld te veroordeel nie, maar sodat die wêreld deur hom gered, red kan word. Dis God se hart, dis Jesus se hart. Hy wil mense red. Hy is absoluut lief tot ons. Ons is by Valentynsdag en ons dink nou, ja, maar ons is lief vir ons mense om ons, maar eintlik moet ons lief wees vir hierdie wêreld. Eintlik moet ons liefde uittrek na die wêreld toe en ek moet Johan Delport moet gekruisig word. Al my voorkeure, al my agendas, al my drome en ideale moet gekruisig word, daar moet net een ding oorwees in my hart, en dis Jesus se agenda, God se planne, God se roeping op my lewe, en dan kyk ons na wat Jesus gedoen het.